Ons gaan voort met Nuusdag Perspektief. Nou, as jy al ooit 'n slang in jou huis of op jou erf gesien het en nie geweet het wat om te doen nie, moet jy nou jou ore spits. Nou, daar is meer as 160 verskillende soorte slange in Suid-Afrika, maar nie almal is giftig nie. So, hoe identifiseer jy 'n giftige slang en wanneer moet jy bekommerd wees? Johan Marais van die African Snakebite Institute is saam met ons in die ateljee om meer inligting te gee. Welkom, Johan. Baie dankie. Nou, ons het baie jare gelede 'n bietjie saam gereis deur die land en ons het 'n bietjie 4x4 trippies gedoen. Maar vertel net vir ons van eerste van die slang. Hoe identifiseer jy 'n giftige slang? Ja, dit is baie moeilik. 'n Leek kan nie maklik sê of 'n slang giftig is of nie. En ons het baie gevalle waar mense dink 'n slang is nie giftig nie. En dan tel jy goed met hulle hande op en dan eindig in die hospitaal op. So mense moet nie eens probeer raai wat 'n slang is nie, want daar's kleurvariasies en dit is bitter moeilik om te onderskei. Nou, ek kan nog onthou op daai trip het jy vir my laat vat in daai slang. Maar wanneer weet 'n mens nou dat dit veilig is? Nee, mense moet nooit aan 'n slang vat. Absoluut nooit nie. Dit is onnodig en dit is baie riskant. Nou, wat moet jy doen as jy nou die slang in jou huis sien of op jou erf? Moet jy hom doodmaak? Wat moet jy maak? Kyk, dit gebeur baie dat mense slang in hulle erwe kry en ook in hulle huise. En die laaste ding wat jy moet doen is karring aan die slang. As jy nou probeer 'n slang vang met jou braaitang of 'n slang probeer doodmaak, dan soek jy moeilikheid. So die beste wat mense kan doen is sorg dat jy ten minste 4 of 5 tree weg is van die slang. 5 tree is jy 100% veilig. As jy 5 tree weg is, kan jy nie gebyt word nie. En dan spoegslange ook. Hulle kan tot so 3 meter ver spoeg. Ja. So weer eens, as jy 5 tree weg is, dan kan hy spoeg jou nie bereik nie. So sorg dat jy 'n veilige afstand is en dan moet jy 'n professionele slangvanger skakel. En nou so daar is dit maklik. Van ons het 'n gratis toep wat mense kan aflaai. Die toep is ASI Snakes. Hulle laai hom af en jy gaan na Snake Removal en dit wys vir jou watter slangvangers is naby aan jou, hoeveel kilometers hulle weg is van jou met hulle telefoonnommer hier. Druk op sy naam en sy telefoonlyn. So dis 'n app wat die ou Dis 'n app wat jy gratis kan aflaai. Dit kos hulle absoluut niks nie. ASI Snakes en ons het amper 500 slangvangers reg oor die land wat help om slange te verwyder. Kry een van hulle om vir die werk te kom doen. Maar hou die slang dop van 'n veilige afstand. Want as jy nou gaan uit die kamer uit hardloop en gaan skakel en jy gaan terugkom en die slang soek, dan weet jy nie waar hy is nie. En dan moet jy ook natuurlik seker maak dat die kinders en honde uit die pad uit is. Nou, wat moet 'n mens op afslaan? Jy het nou gepraat van ook 'n spoegslang. Nou, wanneer weet jy of dit 'n spoegslang gaan wees? Jy weet nie. Jy weet die rinkels wat baie algemeen is hier op die Hoëveld, is geneig om sy kop op te lig en 'n bak op te maak. En wanneer hy spoeg, dan gooi hy sy kop vorentoe. Maar die Mosambiekse spoegkobra, wat ook algemeen is tot daar in die ooste van Pretoria, hy hoef nie 'n bak op te maak nie. Hy kan wegkruip en vir jou spoeg. So 5 tree weg, dan is die mense veilig. Nou, kom ons praat van gebiede waar slange voorkom in Suid-Afrika en waar moet 'n mens attent vir wees en watter soorte weerstoestande gaan jy natuurlik 'n hele klomp slange kry? Ja, kyk, die slange is wyd versprei reg oor die land. En in die baie droë tye sien ons nie so baie slange nie. En as ons na die slangbyt statistieke kyk, die meeste slangbyte is van Januarie tot April wanneer die groot reëns val. So die reën bring die slang uit, dit bring die paddas uit en in baie droë toestande is slange bekommerd dat hulle gaan dehydreer. So hulle sal onder die grond bly. Hulle kan weke of maande daar bly sonder kos. En as die reën kom, dan is hulle uit. So pas op vir warm, nat toestande. Dis wanneer die slange in jou navorsing want jy doen baie navorsing ook hier in die SADC-lande en so aan en in Suid-Afrika. Waar kom die meeste slangbyt voor? In Suid-Afrika is die meeste slangbyte in Zululand, die noorde van KwaZulu-Natal. Verreweg die meeste mense. Maar dan sien ons ook redelike byte in die Wes-Kaap en die Noord-Kaap. Gelukkig in Gauteng is dit nie so groot probleem nie. Nou, met veldbrande, veral in die Kaap wat nou voorgekom het en wat altyd daar in die Wes-Kaap wat dit gebeur, sien ons of hoor ons van mense wat sê die slange dryf nou van die bos na hulle se huise toe. Is dit wat gebeur gewoonlik? Tot 'n mindere mate kan dit gebeur. Maar die meerderheid slange, hulle is baie slim. Hulle verdwyn gou in 'n gat in die grond in en daai veldbrande gaan bo oor hulle. Maar ja, dat kan van die slange huise se kant toe gedryf word. So dit is maar altyd 'n effe van 'n gevaar. En dan weer eens, dan kom ons nou terug na die geval waar jy nou die slang sien in jou huis. Dan moet jy nou dan die app gebruik. Die bly weg. Ja, ASI app. En wat ons ook op die app gedoen het, om dit makliker te maak vir mense, ons het local snakes. So kom ons sê jy bly in Kuruman, dan kan jy vir jou app sê local snakes, dan wys die app vir jou wat se slange in jou omgewing voorkom.
So dis baie belangrik. Kan ons nou die slange in kategorieë sit in waar hulle voorkom in die verskillende areas of gebiede? Nee, regtig nie. Dis 'n mengelmoes. Dis 'n mengelmoes. Maar die app kan natuurlik vir jou Ja, help dit daarmee, wys vir jou presies. Wat moet jy doen as jy nou gepik word deur 'n slang? Ja, dit is die groot vraag wat mense altyd vra en saam met daai vraag vra die mense altyd vir ons watter hospitale het teengif. Amper 90% van slangbytslagoffers kry nie teengif nie, want dit is nie nodig nie. So dit beteken nie dat as 'n slang jou byt dat jy teengif gaan kry nie. Maar as jy dit nodig het, het jy dit nodig. So die belangrikste ding in enige slangbyt is vir die pasiënt om so gou as moontlik by hospitaal uit te kom. Die naaste hospitaal met 'n waakeenheid. En as jy dit kan doen, is 99% van die stryd gewonne. Absoluut niks nie. Laat die persoon vinnig in 'n voertuig kry by die naaste hospitaal, of as jy nou 'n ambulans kan kry om vinnig daar uit te kom, dat die ambulans die persoon optel. Jou groot gevaar is dat 'n mamba of 'n Kaapse kobra iemand byt en dat die gif die asemhaling affekteer. En die ding wat mense doodmaak in die korttermyn van 'n slangbyt is 'n gebrek aan suurstof. Wat moet ons doen dan? Kom so gou as moontlik by hospitaal. En jy weet as jy 'n ambulans daar kan kry, die paramedici is opgelei. Hulle kan jou help. Hulle kan vir jou met 'n ambisak in die lewe hou as jy sukkel met asemhaling. So die belangrikste is om by hospitaal uit te kom. Indien 'n mens nou 'n bietjie meer wil doen wat eerste hulp betref, dan begin 'n bietjie tegnies raak. En weer eens, op die app het ons eerste hulp vir slangbyt en dit is alles daar. Jy kan dit lees en dit verduidelik drukverbande, die voor- en nadele. Meer dikwels as nie doen mense die verkeerde dinge met 'n slangbyt. Wat is die verkeerde dinge? Wel, die verkeerde dinge is byvoorbeeld die ou toornikette waar hulle die bloedsomloop afgesny het. Jy weet, en ons sien vreeslik baie gevalle waar persone arms en bene verloor omdat hulle die bloedsomloop afsny met 'n pofadderbyt. Dit gaan vir jou absoluut niks help nie. Jy gaan net skade doen. So wat moet jy dan doen? Moet jy hom net liewer Doen los? niks nie. Gaan hospitaal toe. Nou, die gif van 'n slang, is dit verskillend van slang tot slang? Ja, ons het basies 3 hoofgiftipes. Jou boomslang en takslang het 'n hemolitiese gif wat baie stadig werk, kan tot 20-30 ure neem vir die eerste simptome. En dan bloei jy gewoonlik van die neus en van die mond. En dan verder is dit meer en meer bloeding. Ons adders en ons spoegkobras het almal 'n sitotoksiese gif, pyn, swelling, blase en natuurlik dikwels weefselskade, maar baie min sterftes. Selfs pofadders. Baie min sterftes. Maar jou swart mamba en jou Kaapse kobra het hierdie baie sterk neurotoksiese gifwe wat jou senuistelsel affekteer. En jy kan in 'n ernstige geval kan jy in minder as 'n halfuur sukkel met asemhaling. En in daai gevalle moet jy gou by hospitaal uitkom. Hoe beskerm mens jou troeteldiere teen slange? Dis 'n groot probleem. Want honde is jagters. Katte is heeltemal te intelligent. Hulle word nie maklik deur 'n slang gebyt nie. Maar honde, hulle wil slange doodmaak. En ons sien ongelooflik baie honde wat gebyt word en wat vrek van slangbyte. Dit is moeilik want jy gaan moet dissipline leer. En dit is nie 'n maklike ding nie. Ja. En as hulle gepik word, selfde ding. As 'n hond gepik word, en ek wil hê die mense moet nou mooi luister, want hulle doen allerlei snaakse goed. Hulle gooi melk in die arme hond se keel af en houtskool en sny die punt van die hond se oor af om die gif te laat uitbloei of gee vir die hond sekere pilletjies. Dit help niks nie. As jou hond genoeg gif inkry om dood te gaan, gaan hy vrek. Kry hom by 'n veearts. Dit is al wat help. Nou Johan, daar is 'n mening van slange wat nie reg verstaan word nie en so 'n bietjie 'n slegte reputasie het. Stem jy saam met daai stelling? Ag nee, glad nie. Ek dink mense is baie selektief in hoe hulle dinge sien. Jy weet, as ons kyk na slangbyte in Suid-Afrika, ons het 10 tot 12 sterftes per jaar van slangbyte in Suid-Afrika. Ons het hier oor die 12-14.000 sterftes in padongelukke. 44 per dag plus minus, ja? Belaglik. Maar tog daar's 'n ongelooflike boa. As iemand nou deur 'n slang gebyt word, dan is dit voorblad nuus en almal praat daaroor. Dis nie so groot gevaar nie. So jou advies vir mense daar buite? Respekteer slange. Jy weet, ek dink die dae wat ons alles wat voorkom wou doodmaak is lankal verby. Ek kry respek vir dit. Kry vir die toepassing, laai hom af op jou selfoon, hy kos jou niks nie. En as jy 'n probleem het met 'n slang, kry jy een van die professionele ouens om te kom verwyder. ASI, Snakes. En dis nou die app wat mense kan Dis die app. Hy's gratis, een van die top apps in die land. Hy's ongelooflik gewild. Hy word vreeslik gebruik en ons het allerlei ander oulike goedjies bygesit wat die mense baie kan help. Ons byvoorbeeld, as jy dink jy sien 'n pofadder, dan gaan jy net na jou app en jy laai af pofadder en hy wys vir jou 'n paar foto's, sy verspreiding en 'n bietjie oor die slang se gedrag. En wat van ons buurlande? Ons is besig met die buurlande. Ons is al klaar
met die slangverwyderaars. Ons het mense in Kenia wat op ons app is, ons het mense in verskeie Afrika lande. So ons is daarmee ook besig. Johan, baie dankie dat jy vanaand kom inloer het en 'n bietjie advies vir ons gegee het. Baie dankie. Dit was Johan Marais van die African Snakebite Institute en onthou nou daai app, ASI Snakebite. En daarmee roep ons halt vir vanaand. Nuusdag Perspektief vir Sondag aand weer op die kassie. Ons is nou Sondag, Maandag en Dinsdag aande met Nuusdag op die kassie. Nuusdag Perspektief dit is, maar Nuusdag om 8 saai elke aand uit. Geniet jou aand. Totsiens.